Voel dit ook vir julle soms of ons oor niks saamstem nie? Die afgelope week was die gord gaar oor 'n nuwe leerplan vir seksopvoeding in skole. Dit kan hof toe. Ons stem as Suid-Afrikaners nie saam oor wat presies moet gebeur by Eskom nie. Al stem ons natuurlik wel daaroor saam dat die ligte aan moet bly. Ons stem nie saam oor hoe om die ekonomie te fix nie. Ons stry oor die minimumloon en korporatiewe salarisse en belasting en onteiening sonder vergoeding. Die nasionale gesondheidsversekering is of 'n oplossing vir alle siekes se kwale, sê die staat, of die einde van die wêreld. Daaroor gaan ons aanhou verskil. Ons stry oor of Eben Etzebeth se gesig uit die vensters van 'n bekende sportwinkel gehaal moes word en of Helen Zille Bloubergstrand moes verruil het vir 'n nuwe pos in die Blou Party. Ons stry oor hoe om vorentoe te gaan en oor waar ons vandaan kom. Selfs oor die feite sukkel ons soms om saam te stem. Ons stry oor vlae en vloeke, ons stry oor veganiste en vleiseters en lesbes, oor soveel vryhede wat nog vir soveel mense buite bereik bly. Maar 'n land kan nie net die hele tyd stry nie, ons kan nie net die hele tyd ons eie ding doen nie. Daar is sekere dinge wat mens net kan regkry as jy dit saam doen. Soos om die wêreldbekerfinaal te bereik. Die Springbokke het reeds reg gekry wat die politici nooit sal nie. En dit is om vir ons almal vir 'n paar weke in dieselfde rigting te laat kyk en vir dieselfde uitkoms te laat wens. Ons almal hoop saam hulle wen. Saterdag hierdie span wat soveel van ons se verbeelding aangryp. Ons hoop hulle wen, hierdie span wie se kaptein die wêreldbekerfinaal in 2007 in 'n Oos-Kaapse taverne gekyk het, want daar was geen TV in die kulissies se huis nie. Ons besef saam, dis 'n groot oomblik hierdie wêreldbekerfinaal. Waarvoor Siya Kolisi se pa hierdie week vir die eerste keer in sy lewe oor see vlieg om te sien hoe sy seun die Springbokke lei. So, terwyl ons waarskynlik nog lank gaan stry oor wat die beste manier is om die land vorentoe te neem, is ons vir 'n oomblik verenig in ons steun vir hierdie span wat vir 'n rukkie die draers is van ons droom om hande te kan vat en om wêreldklas te wees.